van die Brahman Genootskap van Suid-Afrika wil ons graag vir die besoekers wat ons hier by Nampo gehad het, 'n besonderse woord van dankie sê. Julle het ons stalletjie goed ondersteun. Ons het die voorreg gehad om met verskeie buitelandse Suider-Afrikaanse lande mense ook hier te hê. In die afgelope 3 maande het ons 'n beplanningssessie gehad by ons Brahman kantoor en ons het van ons teelers gehad wat saam met ons gewerk het. En ons het 'n nuwe slagspreuk beplan vir die ras sonder dat ons presies geweet het in watter rigting gaan ons gaan, het ons geëindig op die einde van die dag met hierdie besonderse stelling van the complete breed. Ons sê die ras is geneties uniek omdat die ras saamgestel is deur verskillende zebu-tipes wat oorspronklik gebruik was in die ontwikkeling van die SA Brahman of die Amerikaanse Brahman soos wat hy in Suid-Afrika bekend staan vir die afgelope 60 jaar. Die ras is bekend daarvoor dat die koeie besonder beskermd is oor hulle kalvers. Hulle gee goeie melk en daardeur kry ons goeie speenmassas wat goed vergelyk met ander rasse in Suid-Afrika. Die ras is besonder gehard en aanpasbaar as gevolg van die zebu voorkoms wat spesifieke eienskappe beteken wat die ras vertoon, soos byvoorbeeld 'n skof, 'n los vel, dan ook die vermoë wat die ras het om sy onderhuidse spier te gebruik om van ektoparasiete soos bosluise ontslae te raak. Die aanpasbaarheid van die ras word ook versterk deur sy vermoë om te loop en in baie harde, tipiese Suider-Afrikaanse klimaattoestande te kan oorlewe. Soos dan byvoorbeeld die afgelope tyd se droogte het die ras weer eens homself bewys. Heterose basterkrag is die sterkste eienskap van ons ras. Omdat die ras 'n zebu is, is hy ver verwyderd van ander taurus tipes wat in Suider-Afrikaanse vleisbeestelsel gebruik word. En dan laastens, die F1 moederkruiskoei word wêreldwyd beskou as die mees produktiefste eenheid wat 'n hoër ekonomiese inkomste veroorsaak op enige boer se plaas deurdat hy meer vleis, meer melk en meer vrugbaarheid op die nageslag vanaf uit die koei kan produseer. Die kalvers wat uit haar geproduseer word vir die voerkraalbedryf is baie gesog omdat hulle dan ook baie hoë groei tempos kan handhaaf en 'n baie hoë kwaliteit karkas kan produseer. Vir die redes wat ons genoem het, glo ons dat die Suid-Afrikaanse Brahman die complete breed is. Vanaf die Brahman Genootskap se kant is dit vir ons 'n besonderse voorreg om hier by Nampo te kon uitstal.